So ek staan nou hier tussen ons langer groeilengte, 123 groeilengtes. Ons bekende een is 2432. Ek dink almal weet hoe goed hy reageer op 'n hoërstand. Hier is hy nou 55 000 geplant. Hier kan julle sien sy primêre kop, baie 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 groot primêre kop, swaar skepelgewig. En hierdie is die skoon genetika, die base genetics, baie mooi flint kleur. Ja, ek gaan nie so groot in detail ingaan op 2432 nie. Mooi raamplant. Hy hou van stand. Hoe hoër jy hom plant, hoe hoër stroop jy. So dis een kultivar wat helse goed reageer dan nou op 'n hoërstand. Sy staan vermoë, dis nie 'n kultivar wat omval nie. Hy staan soos 'n ysterpaal. Julle kan sien ook sy wortelstelsel, hy het 'n mooi wortelstelsel wat lekker ingaan. So hy staan lekker sterk. En dan natuurlik sy wanddikte. Dis hoekom hy nie sommer omval nie. In Pioneer is hy een van die kultivars wat die dikste wanddikte het. Hier kan julle sien sy wanddikte, hoe lekker dik is sy wanddikte. So as die winde waai, storms kom, hy staan deur hier. Ja, en dan sy blaarsiektes, mens moet hom maar spuit. 2432, hy kry maar noordelike blaarskroei, hy kry grysblaarvlek, veral jou Roundup. Kry roes ook. Run. You never count your money. When you're sitting at the table, there'll be time enough for counting when the dealing's done. Every gambler knows that the secret to surviving is knowing what to throw away, knowing what to keep. 'Cause every hand's a winner and every hand's a loser. And the best that you can hope for is to die in your sleep. And when he'd finished